Goeiemôre, welkom by ons oggendoordenkings. Ons maak vanoggend klaar met Jakobus hoofstuk 4 en ons gaan lees vanaf vers 13, baie bekende gedeelte. Kom nou, julle wat sê, vandag of môre sal ons na hierdie of daardie stad gaan en 'n jaar daar deurbring en handel dryf en wins maak. Julle weet nie eers wat môre gaan gebeur nie. Hoe is julle lewe dan? Dit is maar 'n miswolkie, wat net vir 'n kort rukkie verskyn en dan weer verdwyn. Julle moet eerder sê, as die Here wil en ons leef nog, sal ons dit of dan doen, dat doen. Maar nou spog julle oor julle hoogmoedige optrede. Sulke gespog is verkeerd. As iemand weet om die goeie te doen en dit nie doen nie, is dit vir hom sonde. Liefdes, die COVID-19 pandemie het ons baie oor beplanning kom leer. Die COVID-19 pandemie het ons kom leer om die manier wat ons beplan te heroorweeg. Want ja, die kultuur waarin ons leef, die kultuur waarvan jy en ek deel is, kan ons laat dink, vandag of morgen sal ons dit of dat doen en wins maak. Dit is ons beplanning, dit is hoe ons vooruit gaan. Jy en ek is dalk vandag besig met so 'n beplanning. Dan kom Jakobus en hy sê, wanneer ons dit doen, speel ons God. Wanneer ons dit doen, dink ons is in beheer van ons eie toekoms. As goeie dinge in ons besigheid of enige ander aspek van ons lewens gebeur, geliefde, is dit net omdat God dit toegelaat het om te gebeur. Jakobus kom en hy tref 'n vergelyking. Wanneer Jakobus ons vergelyk met mis wat vir 'n rukkie daar is en dan weg is, dan kom sê hy, ons is net so in beheer van ons lewens, net so in beheer van alles wat ons doen, as wat mis is in beheer van sy toekoms in die lig, voor wind en voor son. Here God wil jou en my vanoggend kom leer. Here God wil jou en my vanoggend laat sien dat hy in beheer is. En dinge gebeur net wanneer hy dit toelaat. Alles binne sy wil, alles binne sy toelatende wil. Daarom sê hy vir ons om te dink, daarom sê hy vir ons om te sê, as die Here wil. Ek dink om anders op te tree, en meeste van ons staan skuldig baie keer daar, om anders te doen en anders te sê, is om arrogant of trots te wees, of om te glo dat ek self in beheer is. Jakobus kom en hy sê om vanuit hierdie trotse perspektief te leef is boos. Dit is nie om te leef volgens die wete dat ons lewens in die hande van die Here God is nie. Maar Herman, beteken dit dat ons nie ons eie planne kan maak? Nee, dit beteken nie dit. Jakobus sê nie, die Here sê nie by monde van Jakobus, dat jy en ek nie moet planne maak, nie moet vooruit dink, nie moet visie en fokus hê. Maar jy en ek moet vanoggend leer om planne te maak met die verstandhouding, dat het net suksesvol kan wees, as God dit toelaat. As die sukses van dit wat ons doen, binne sy wil is. Om te sê, as die Here wil, is om te sê, Here God, U is my Here. En ek weet dat U my lief het. En as U toelaat dat my planne slaag, sal ek dankbaar wees. En as U dit nie toelaat nie, as U nie toelaat dat my planne slaag nie, is dit ook oké. Okay, want U weet die beste. Dalk 'n harde les vir jou en vir my. Kom ons bid vanoggend dat ons die vermoë sal hê om werklik te sê en te bedoel, as die Here wil.
Kom ons bid saam. Onze liefdevolle God en Hemelvader, Heere, ons kom vanoggend as u kinders voor u, die koppe en harte vol planne en gedagtes, met toekomstvisie en toekomstideale. So dikwels, Heere, vergeet ons om te sê as die Heere wil. En wanneer ons het sê, besef ons nie altyd werklik wat het behels nie. Heere, kom leer aan my die vermoë om werklik te sê en te bedoel as die Heere wil. Dan Heere, om te kan weet as dit u wil is, dat die plan slaag, dat ek dankbaar sal wees, as u nie toelaat nie, dat ek sal weet, u weet die beste. Dankie Heere, dat ek vandag u hand kan vat, as u kind, hier die pad, in geloof, saam met u kan staan. In Jesus naam bid ons toe. Amen. Ons sing vanoggend saam, die koraalgebed van Dr. J.P. Bingo. Elkeen vandag een geseënde dag hê waar ons wandel en leef in die wil van die Here. Tot ons mekaar morgenoggend om 6:00 weer sien. Tot ziens.